is jy in 'n plek in jou lewe waar mag en autoriteit deel van die goeders is wat jy dalk kort kom of wat jy voel ander op jou uitoefen en jy geen beheer oor het nie. As ons mag en autoriteit het, dan kry ons 'n sekerheid in ons lewe. Veral as dit van die Here afkom. As die Here vir ons 'n sambreel gee waaronder ons kan staan, dan beteken dit ons staan onder die beskerming van die Here. Net soos wat sy engele onder sy beskerming staan. So die Here het aartsengele soos Michael en soos Gabriel en dan natuurlik ook Lucifer wat Satan is. So die Here het terwyl hulle onder hierdie sambreel van God staan, het hy vir elkeen van hulle mag en autoriteit gegee. En hierdie mag en autoriteit het hulle dan mee gewerk. Tot op 'n dag wat Lucifer 'n spieël in die hande gekry het en besluit het, maar hy is daarom maar baie mooi, so hoekom kan die mense hom nie aanbid nie? Hoekom moet hulle God aanbid? En so kry hy 'n klomp van die engele en hy mislei hulle om hom te aanbid. En die Here skop vir Satan en al die gevalle engele uit die hemel uit. En hy vat by hulle weg die autoriteit en die mag wat hy vir hulle gegee het. So nou is die duiwel hier op die aarde losgelaat. En ek en jy is onder die sambreel, onder die beskerming van die Here. So as kinders van die Here het ons mag en autoriteit. Maar sodra ons onder die beskerming van die Here uitbeweeg in hierdie wêreld, met ons mag en ons autoriteit, dan besef ons daar's iemand in die wêreld wat met 'n seer hart soek na mag en autoriteit. En dit met alle mag en mening van ons wil wegvat. So partykeer is ons in die lewe, dan is ons besig met goeders en ons wil dalk onder die beskerming van die Here uitkom en dan kom ons op 'n punt wat ons net sê, maar vat ons mag, vat ons autoriteit, want ons wil eerder volhard in hierdie sonde. Of dit word op allerlei maniere van ons af probeer weggerokkel kom van ons af deur die duiwel. Wanneer ons onder die beskerming van die Here uitbeweeg. Maar die feit is, as ons onder sy beskerming bly, dan kan niemand sy goddelike mag wat hy vir jou gee, sy goddelike autoriteit wat hy vir jou gee, wegvat nie. So waar staan jy in die lewe? Het jy met dit wat die Here vir jou gegee het, onder sy beskerming uitgegaan? En staan jy dalk die kans om jou mag en autoriteit te verloor? Dan wil ek jou nooi om na ons Wholeness Sentrum toe te kom. Ons wil graag saam met jou die pad stap om jou weer onder die Here se sambreel te kry, sodat jy met sy mag en sy autoriteit hierdie wêreld kan aandurf. Kontak gerus die Wholeness Sentrum. Ons help graag. Tot volgende.